Die pandemie het die moed en toewyding waarmee die verpleegkundiges daagliks werk beklemtoon. Hulle werk lang skofte, spandeer ure aan een op hulle voete en selfs al word hulle moeg, gee hulle nooit ooit moed op nie. Dit benadruk die belangrike rol wat verpleegkundiges in ons gemeenskap speel. Ons voorste linie werkers verdien eindelose waardering vir hulle opoffering. Daarom wil ons hierdie merkwaardige gesondheidsvegters 'n blaaskans gee. Ken jy 'n noemswaardige verpleegkundige? Dit kan selfs 'n kollega of 'n familielid wees. Solidariteit se gilde vir verpleegkundiges loods die verpleegster toekenning om erkenning te kan gee aan hierdie merkwaardige helde. Nomineer 'n verpleegkundige wat 'n verskil in jou lewe gemaak het. 'N Paneel sal dan die top 10 kies en die publiek die geleentheid gee om hulle gunsteling held te stem. Die wenner van hierdie gesogte titel kan groot pryse wen wat beloof om vir 'n heerlike bederf te sorg. So wat verwag jy? Nomineer vandag nog 'n verpleegkundige vir die verpleegster toekenning.